Hi baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons tweede kwartaal vir 2023 en ons kyk na drie kosmiese boodskappe. En hierdie week is ons by les 7 aanbid die Skepper. Vir 6 tot 12 Mei. Ons gee teks vir hierdie week van ons Openbaring 4 vers 11. In 'n Nuwe Afrikaanse Bybel lees dit soos volg. Here ons God, U is waardig op die heerlikheid en die eer en die mag te ontvang. Omdat U alles geskaap het deur U wil het alles ontstaan en is dit geskep Openbaring 4 vers 11 ek lees weer Here ons God U is waardig om die heerlikheid en die eer en die mag te ontvang omdat U alles geskep het deur U wil het alles ontstaan en is dit geskep Kom ons op om te bid Hemelse Vader baie dankie vir nog 'n week se les wat ons saamkom bespreek en studeer Ons bid vader asseblief dat U woord in ons sal oopmaak en ons sal verstaan wat die Gees vir ons wil sê. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Ai baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se les. Eh uh, weer eens baie jammer, die lesse is laat. Die rede daarvoor is load shedding. Hulle slaan ons baie hard hierdie kant. So asseblief van diegene van julle vir wie dit moontlik is, ondersteun ons asseblief. Ons het nog 30 luisteraand nodig sodat ons ten volle kan opgestel wees om hierdie lesse op te kan neem en ook op te kan laai met inverter wat deur solar gelaai word. Baie dankie vir elkeen van julle wat ons ondersteun en ga ondersteun om hierdie moontlik te maak. Kom ons gaan nou vandag se les toe. Ons is vandag by Sondag 7 Mei. En die opskrif van vandag se les is: 'n Kamerade in ليكomele krisis. Nou na Jesus se hemelvaart besoek Jesus vir Johannes op die eiland Patmos. Dit is waar die Romeinse keiser uh, Domitianus hom verbann het. Na die les vir ons, ons kyk Openbaring 1 vers 9, Matteus 13 vers 21, Handelinge 14 vers 22 en Johannes 16 vers 33 en vra alle, wat is die boodskap hier vir elkeen wat graag vir Jesus op aarde wil volg? Nou kom ons kyk Openbaring 1 vers 9, lees ons Ek Johannes, julle broeder, het deelgenoot in die verdrukking en in die koninkryk van lydsaamheid van Jesus Christus wat op die eiland wat Patmos genoem word terwyle van die woord van God en om die getuienis van Jesus Christus. So let op hysou hy sê julle broeder het deelgenoot in die verdrukking en in die koninkryk van lydsaamheid in dan Matteus 13 vers 21 en hier word gepraat van die saaiër en die saad wat val hierso 'n vers 21 die saad wat geval het op die grond en sê maar hy het geen wortel in homself nie hy is net vir 'n tyd en as daar verdrukking en vervolging kom ter wille van die woord struikel hy dadelik so daar is dan verdrukking en vervolging ter wille van die woord Kom ons kyk dan na Handelinge 14 vers 22 en die seele van die disippels versterk en hulle verbaan om hulle geloof te bly deur te sê ons moet deur baie verdrykkings in die koninkryk van God ingaan. Weereens word hier gepraat van verdrykkings en ook baie verdrykkings voordat ons in die koninkryk van God kan ingaan. En dan in Johannes 16 vers 33 is dit nou Jesus se eie woorde wat sê dit het ek vir julle gesê dat julle in my vrede kan hê. In die wêreld sal julle verdrukking hê maar hou goeie moed ek hierdie wêreld oorwin nou op die oog af was Johannes vanger alleen en eensaam daar op hierdie eiland patmos as 'n gevangene op die oog af het dit gelyk asof sy bediening klaar is hierdie was die einde gewees maar tog word hy besoek deur Jesus self en wat hom 'n boodskap gegee, 'n belangrike boodskap wat hy moet uitdra, 'n boodskap van hoop en ook 'n ernstige waarskuwing, 'n eindtyd boodskap van bemoediging vir die kinders van God om gereed te maak op die finale tyd van belouding die hoof te kan bied. En as ons hierdie boodskap kan opsom, sal ons dit opsom in Openbaring 14 vers 7 wat sê vrees God en gee hom eerlikheid want die uur van sy oordeel het gekom en aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die watervateyne gemaak het Albinhem is 'n groot kwessie in Openbaring en ook in die hele Bybel en in die laaste dae Ons is tog geskape om te aanbid en elkeen van ons aanbid wel iets of iemand Waar aanbidding is die aanbidding van die skeper God. Dit stel ons in staat om ware lewensdoel te bereik. Dit gee mense 'n bestaanrede. Nie net 'n doel om voor te sterwe nie, maar nog meer belangrik, 'n doel, 'n saak om voor te lewe. Waarvoor jy bereid is om beproewings deur te gaan. En hoe nader ons gaan kom aan die einde van hierdie wêreld, gaan ons Handelinge 14 vers 22 van Paulus en Barnabas al hoe meer beter begin verstaan en in die nuwe Afrikaanse Bybel lees vers 22 die volgende Ons sal eers deur baie verdrukking moet gaan voordat ons in die koninkryk van God kom. Die vraag aan die einde van die dag, God se getroue dienaars soos Johannes, moes swaar kry in beproewinge deurmaak. Tog meen sommige Christene daebu derde gelowige nie self hierdie dinge hoef deur te maak nie hoe so. Wel ons ons wil baie graag van u hoor. Ehm uh, wat, wat sê u wat sê u hier opdrent? Gaan ons wat ons vandag se tyd leef nie deur enige verdrukking gaan nie? Wel my ware dit ons ons gaan reeds deur verdrukking. Miskien nie soveel soos wat gaan kom nie. Ons persoonlik self nie, maar daar is Christene wat vandag in hierdie wêreld verboor word, beshandel word omdat hulle kinders van God is, omdat hulle aan Christus vas is. Kyk wat sê Petrus vir ons in 1 Petrus 4 vers 12 tot 15. Ek het nou by vers 14 lees. Dit sê geliefdes, verbaas julle nie oor die vuur gloed van vervolging onder julle wat tot julle beproeving dien, asof iets vreemds oor julle kom nie, maar noumate julle gemeenskap het al die lyde van Christus God nou het Jesus het gesê, "sodra wat my gedoen het, gedoen het aan julle doen. Boet julle bly wees sodat julle ook by die openbaring van sy heiligheid met blyskap kan jubel. As jy beledig word oor die naam van Christus, is jy gelukkig, omdat die gees van die heiligheid en van God op jou rus. Wat hulle betref, word hy gelaster, maar wat julle betref, word hy verheerlik." Nou broers en susters, miskien gaan u deur 'n moeilike tyd dalk is dit 'n vervolging van buite af. af of miskien is dit 'n vervolging van binne af of miskien is dit iets in u lewe waarmee u stoei wil u opgee nie Jesus moes ook versoekings, beproewings en aanvalle teenoor staan dis die wat het praat van die leiding van Christus op deel te hê daarvan maar hou goeie moed want kyk wat sê Jesus vir ons Johannes 16 vers 33 Dit het ek vir julle gesê dat julle in my vrede kan wees en die wêreld sal julle verdrukking hê maar hou goeie moed ek het die wêreld oorwin. Kom ons bid. Neem ons ver vader baie baie dankie vir hierdie versekering dat u het die wêreld oorwin. Ons gaan deur moeilike tye partykeer Heer en ons voel partykeer ons wil ingegee. Help ons asseblief om vas oorgevestig te hou op Jesus. Help ons om staande te bly tot u ons kom haal. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie julle sal ons ernstig geskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.